Goeienaand en welkom bij ons programma Tot die Punt. Ons het weer vir Dr. Jerry saam met ons. Dr. Jerry, baie welkom. Dankie, goeienaand, goeienaand kijkers. En ons het die vorige programma het ons gepraat oor verhoudings en ons het een goeie basis geskep. En van die vorige programma het ons baie interessante vraag gekry. En die vraag was, wat gebeur as ek met die persoon uitgaan en in een baie kort tydjie sê daar die persoon vir my, hy of sy is lief vir my. Hoe hanteer ek dit, wat lees ek daarin, wat doen ek daarmee? Nee. Eerste keer, eerste plek moet jou versigtig wees. Liefde is een keuse. So, dit is nie dat gevoel van verliefdheid wat jy begin kry in die opgewondenheid nie. So, dat die liefde, jy mag een keuse tot een toewijding tot een persoon en een verhouding. En dit vat tyd. So, om het te interpreteer, moet jou mooi gaan kyk na met wie praat jy en wie sit voor jou. Is dit een persoon wat weer eens een extrovert is, wat nie noodwendig goed filter voor hulle het sê nie, en dalk verliefdheid bedoel, en eerder liefde, of dit kan een persoon wees wat vannig kan besluiten maak, en kan sê, weet, ek het besluit, ek is lief jou, ek wil myself toewy aan die verhouding. Dit beteken nie dat jy die in diezelfde tempo jou hoef toe te wy aan die persoon nie. Dit kan ook een gebrek aan grense wees. Weet, ons huidige samenleving met al ons technologie breek ons grense af, ons van tevore gesê het, ons nooi mense in ons slaapkamers, en ons van tevore nooit so gedoen het nie. So ons eie ontwikkeling van grense kan skeef wees, en dan kan ons wel betrokke raak by 'n persoon wat ons nog nie behoorlik ken nie, omdat ons grense nie goed genoeg ontwikkel is nie. So, wat ek hoor is dat dit nie net is vir die persoon wat het gehoor het nie, maar ook vir die persoon wat het sê, wanneer mense het sê, is dit goed om te besef wat jy eintlik vir die persoon sê? Ja, ek denk, deel van die hantering kan wees, is om terugvoer te gees. So, wow, dat my baie goed voel, maar ek dink is bietjie vroeg. Daar is 'n belangrike punt. Deesdae hoor 'n mens baie kere die persoon as hy jy daar word 'n verwagting geskep dat as ek vir die persoon sê ek is lief vir daai persoon, moet hy dadelik vir my dit terug sê, anderster dan voel dit asof ek dalk te nagekom is. Ja, ek dink dis die gevolg van die tegnologie. Ons het 'n onnatuurlike verwagting van reaksie. Vroeger jare kon jy 'n brief skryf en jy kon een paar weke wacht voor die antwoord kry. Nou stuur jy een WhatsApp of een tekst, en jy het onmiddellik wil jy terug een antwoord hê. En ek dink dit spoel oor ons verhoudinge toe, dat mense nie meer respect het vir die natuurlijke ontwikkeling, wat moet plaasvind binnen in verhoudinge nie. En op daardie punt, hoe ontwikkel een verhouding? Hoe ontwikkel een verhouding natuurlijk? Daar is een oulike ou, Mark Knapp. Hy het een model ontwikkel, wat beskrywend is. So dit is nie, jy kan nie 'n verhouding daar indruk nie, maar dit sê die moontlike fases waar 'n verhouding kan in is. En hy het toch wel interessant, hy gepraat, jy initieer die verhouding. Okay. En dit is daar eerste oogopslag. En saam met dit is daar gewoonlik 'n klomp onsekerheid. So elke persoon binnen in daai initiële groep probeer die beste voetjie voorsit en die mooiste lyk en die mooiste praat. En mense probeer informatie by die ander persoon kry, of persoon kry, om hulle onsekerheid minder te maak. En dit gaan groei na 'n volgende fase toe waar jy begin eksperimenteer. En jy eksperimenteer met informatie. So jy gee meer informatie van jouself en jy kry meer informatie by die ander persoon. Nou die eerste twee fases kan op 'n individuele vlak gebeur of in 'n groep vlak. Groep is baie keer veiliger, want jy kan bietjie makker jou eksperimentering wegsteek. Die groot fokuspunt in daai fase is, mense probeer net ooreenkomste kry en belangstelling. So kan dit nou verder gaan. As dit suksesvol is, dan begin hulle in 'n volgende fase in beweeg van meer toenadering. En dit is baie keer meer 1-tot-1 type verhouding wat ontwikkel. En persone spandeer meer tyd, het sy gesig tot gesig, of telefoon of tekstboodskappe. Nou, binnen in daai deel mense ook meer van hulle self. En interessant genoeg is die gesprekke raak wyer en dieper. So die egtpaar is besig om te kyk, of die twee persone om te kyk, kan ons dieper gaan met mekaar? Kan ons dieper denke en goed vra wat ons vra?
is daar genoeg gemeenschappelijke grond wat het veilig maakt om hierdie ding te verder te ontwikkelen. Meer liefdevolle gedrag kan ook dan uitkom. Mm-hmm. Met handen vasthou, soen, hand om je lijf loop. En als dit dan ook succesvol is, dan begin het in een soort integratiefase in loop. En dat is precies wat het is. Die twee begin integreer as een eenheid. So, daar is baie keer gedeelde belangstellings, gedeelde vrienden, daar kan gedeelde eiendom wees, jy weet, fietsen of so iets. En dan is daar ook meer een publieke blootstelling van die verhouding. En vandagse era, als je nou op Facebook is, dan is ons nou saam. Die met my daar het ons gekuis en uitgegaan en nou hoor ek hulle net saam. Maar het word baie keer prominent dan op jou eie profiel gesit. So dis meer van een publieke blootstelling dan. En dan ook meer die familie word baie keer dan ingetrek in die proces, waar die persoon voorgestel word as dis my ou of my meisie. En dan saam met dit gaan het dan ook dat daar meer seksuele gedrag ook gepaard gaan daarmee. En van daar af beweegt het dan in een bindingsfase in. En dis waar mensen dan trouw of een sociale contract met elkaar aangaan. Dis gewoonlik publiek. Dit gaan deel van die toewijding aan die verhouding. Die persone sê vir allemaal rondom hulle, hierdie verhouding is speciaal en ek wy myself toe aan hierdie verhouding. En dan daarmee saam gaan dan die intimiteit binnen die verhouding dan ook gepaard. Nou, dokter, soos ek luister, dan besef ek dat dit is een hele proces wat gebeur. En dit is nie noodwendig een baie vinnige proces nie. Baie kere, denk ek, wat ons sien, die idee wat die mens weer kry, van die, baie van die sociale media en die wereld wat veel wijs is, dat dit moet alles vinnig gebeur, en ons moet baie vinnig beweeg tot daar die seksuele gedrag. Wat, as ek luister na die ontwikkeling, is dit eintlik een baie, dit is een baie verdere proces wat gebeur. Dit is nie die eerste ding wat gebeur nie. Ja, een van die redes wat hulle aanneem, dat daar so groot afbreek in verhouding is, is omdat mense te vinnig deur fases gaan. Daar is nie recht of een verkeerde manier om deur die fase te gaan nie. Jy kan, elke verhouding het sy eie tempo. Ek het my vrou na 8 dae gevra, na ons in verhouding was om te trouw. Mm-hmm. Jy weet, my skoonpa het amper hartaanval gekry, ek het 'n kollega wat hulle 10 jaar gevat voor hulle getrouw het. Elke persoon moet werk met homself. Jou ervaring met verhoudings, en met, weer eens, volwassenheid en communicatie, bepaal partykeer hoe vinnig jy deur 'n verhouding, of deur 'n fase kan gaan. Mm-hmm. Want partykeer het jy seer gekry in vorige verhoudings, en dan gaan fokus jy in een nieuwe verhouding juist op die punt om seker te maak, jy sluit dit vinniger uit. En dan vorder ook partykeer vinniger daardeur. Maar duidelik om op die initiële fase seksuele verhouding in te bring, maak het moeilik om te kan sien, want die seksuele is intiem. Dis hy. En nou bring jy oppervlakkige communicatiegesprek en een baie hoë vlak van intimiteit in mekaar uit. Jy weet, so die kans dat dinge gaan verkeerd gaan is ongelukkig baie groot dan. Nou die, ek dink een van die moeilike dinge is, as ons nou kyk binnen in geloof en binnen in kerkverbande, is dat daar by die integratie deel waar die seksuele gedrag begin toeneem, is die, moet die erkenning van, weet jy, dit is een moeilike situasie. Weet, seksuele gedrag is nie net seks nie. Daar gaan goed rondom dit gepaard ook. En elke echtpaar moet hulle grense gaan trek binnen in die raamwerk. Weet. En ek dink dit is een moeilike ding vir ons om te kan werkelijk waar sê, waar trek ons die grense? Ons wil graag het mooi wit en zwart maak en sê, weet, dit is toelaatbaar, dit is nie toelaatbaar nie. Maar binnen die complexiteit van verhoudinge, gaan party mense minder seksuele gedrag in die integratietijdperk hee, en eerst laat dit binnen hulle bindingsfase ontwikkel, en ander mense gaan dit vroeger ontwikkel. En ek dink dit is een moeilike ding vir ons, wat buitenkant die verhouding staan, is om te kan kyk en dan te kan opinie lewer rondom dit. Nou, wat gebeur as die, dis nou, wanneer een verhouding opbou, ja. Wat gebeur as die verhouding afbreek? Wat is die, hoe is die proces? Voor ek daar gaan, misschien het belangrijkste sê, die experimentering fase, daar waar ons, kyk waar is die gemeenskaplike grond, dis waar die meeste verhoudings wat ons in betrokke is, by bly. Mm-hmm. En dan die binding deel, is waar baie huwelike eindig, weet, eerst met die dood. So. Okay, so, een huwelike verhouding behoort nie, hoef nie deur alle fases te beweeg nie. Mm-hmm. En die volgende vraag is, kan het op of af beweeg? Ja, dit kan.
denk dat het baie, baie moeilijk om uit de bindingfase naar de initiële fase te bewegen, want jy weet baie meer van die persoon, jy het geheime gedeel. Jy weet, so die type, jy kan een of twee vlakke dalk beweeg, maar nie te veel nie. Mm-hmm. Nou, as jy begin uit die opbreekfases in beweeg, dan begin jy differentiasie kry. Dan word die verskille van elke persoon meer uitgelig, en dit gaan baie keer gepaard met baie konflik, want die verskille is so dominant. En hulle kan van daar af terug beweeg na bindingsfase toe, dit gaan oor 'n keuse. As hulle dit nie kan doen nie, dan gaan het naar een volgende fase toe van vermijding. Mm-hmm. Want die meeste mensen hou nie van conflict nie. Mm-hmm. So dan begin die communicatie baie oppervlakkig raak, en baie veilig raak. So ons bly by die weer, en op die duikies en duikies. Of veilige onderwerpen wat ons weet nie gaan conflict uitbring nie. Mm-hmm. En as dit dan nie gestop word en herstel kan word, en dan beweeg het naar die volgende fase toe. En die fase, dan begin mensen al hoe meer emotioneel van mekaar skei. Want hulle kan selfs fysisk ook van mekaar skei. Mm-hmm. In termen van bly of in die verskillende kamers in die huis, of een persoon trek uit die huis uit en ander plek in. So dat die ontbinding begin dan op een sociale vlak, emotionele vlak en een fysische vlak dan gebeur. En die communicatie is dan gewoonlik ook baie onvriendelik en baie kort. Mm-hmm. Jy weet, en daar kan ook conflict wees. En wat gebeur as ek nou in so 'n situasie is en ek kyk na my verhouding wat ek het, of nou is met my kerel of met my meisie, of en ek besef dat die verhouding is nie besig om te groei nie, dis eintlik besig om te stagneer en ons gaan nêrens heen nie. Wat sy raad kan jy gee vir iemand wat besef dat hy in 'n verhouding is wat nêrens heen gaan nie? Ek dink dan moet hy gaan oor volwassenheid. Dit gaan, as jy een huwelik of een langtermijn verhouding is een moeilike ding. Jy maak toewijding daaraan toe met werk daaraan verbonden. En as mens sien dat dinge begin skeef gaan, dan moet jy begin fokus en sê, goed, kan ons hierdie skip omdraai of maak ons meer skade as goed? En dit is nie een vinnige proces nie, want as jy nou kyk hoe dit die oploop in binding in vat tyd, so die afloop uit die verhouding uit is ook belangrik, en hoe langer jy in die verhouding is, hoe langer is beide fases dan ook. Mense om te gesinne gesels en vir mekaar te sê, weet, kan ons hierdie ding omdraai? En mense wat discipline het, mense wat toewijding het, en mense wat die wil het, kan dit reg kry. Ek dink as mense al uit die huis uit beweeg het, en daar is te veel konflik, dan is het selde of ooit dat mense het kan reg kry. Daar is uitsonderlike egpare wat het kan reg kry, om te kan terugbeweeg. Maar die meeste mense kan nie. En ek dink dis maar iets van ons wat ons moeilik is, partykie wat buite staan, om te moet herken dat een verhouding het so afgebreek dat hy nie herstel kan word nie. En om die paarkie te help, om eerder meer vreedsaam uit mekaar uit te beweeg, is meer genade as om probeer om in mekaar te hou. Want dit gebeur op een klomp keer wat die mens die dinge sien, vooral met jong mense, is hulle is in een verhouding, en die verhouding gaan nêrens heen, daar is baie konflik, baie bekleierij, maar as die mens kyk oor een tydperk, dan is hulle nog steeds weer in die verhouding. Dus asof hulle bang is om vir die ander persoon te sê, luister, weet jy wat, die verhouding werk nie. Hoekom is dit? Ek heb twee kante daan. Dit kom baie keer by die integrasiefase deel. En een van die technieke wat mense daar gebruik is om te toets of die maat gaan bly of gaan gaan. En een van die negatieve toetsingmethodes is om iemand al weg te jaag en konflikte hê, want jy toets of die persoon gaan luister, weet, gaan bly en dan gaan terugkom na my toe. So mense moet mooi onderskei tussen wat die situasie is. Baie keer as mense daai konflik kan minder maak, dan beweeg het oor na bindingsfase toe. Mm-hmm. Die waar die konflik konstant is, een manier is net hou op om te beklei. Weerens is 'n keuse, is net, weet jy, kom ons stop net, kom ons maak 'n kunstmatige vrede wat ons skep. So, ons maak dit net eers rustiger, want as hy constant beklei, is jy in die verdedigingsstaat, en as jy verdedigend is, kan jy nie hoor nie, want al wat jy soek, jy kyk vir die volgende opening waar jy kan aanval. So mense wil dit net stop, dat het rustiger raak, en dan kan die echtpaar kyk en sê, goed, hoe kan ons dit anders te doen? Weet, hoe kan ons die situasie verbeter? Op een mooie, rustige manier, want ons werk nie in konflik nie. Mm. En ek dink die is baie belangrik wat
dokter gesê het, is dat, net om te stop met die bekleierij, baie keer is sien een mens dat amper die bekleierij word die normale vir die persoon. Hulle is amper nie seker hoe om te functioneren as daar nie bekleierij is nie. Ja, dat is enige gewoonte, ne? Hoe meer ons het doen, hoe beter raak ons dan mee. So as een echtpaar lekker beklei, dan raak het gewoonte. Weet so, dit is belangrijk, wat die type verhouding wil mens skep oor tyd. En raad wat jy kan gee vir jong mense wanneer hulle besef en sê, maar weet jy wat, daar is iemand wat my oog vang, ek wil graag een verhouding met daardie persoon hê. Wat se raad sal jy vir daardie persoon gee om te sê, werk so vorentoe? Ek sê, gebruik jou cellfoon en jou WhatsApp en jou profiel om een afspraak mee te maak. En dan probeer jy een tot een met die persoon werk. Want waar ons nou baie keer probleme kry, is dat mense gebruik cellfone en WhatsApps en allerlei e-mails om te communikeer. Mm-hmm. En ons is fysische wesens, ons is nie abstracte concepten nie. So dit werk nie goed in een verhouding nie. Mm-hmm. En leer, kyk of jy kan leer met mekaar praat en deur het werk. As die persoon wat jy van hou nie bereid is om dit te doen nie, dan help het nie, vat het verder nie. Want het gaan meer werk vat. As kinders kom met die weer anders te communikeer. En ons bly fysische wesens. Ons het fysische communicatie met mekaar nodig. En die WhatsApp en die technologie doen dit nie vir ons nie. Ek hoor iets wat gereeld deurkom is communicatie en grense. En ek dink dit is iets wat ek sien in verhoudings, baie keer net nie daar is nie. Mens sien die persoon is dalk so desperaat vir 'n verhouding, dat uiteindelik wanneer hulle halwe kans het vir 'n verhouding, dan eweskielik gaan die communicatie en hulle grense verdwijn het. Want hulle is so bang om dalk die persoon te verloor. As ek my grense neersit vir die persoon, of in 'n mooi manier laat verstaan en communikeer hoe ek voel, wat gebeur as die persoon vir my sê, luister, weet wat, ek stel nie belang nie? Dit maak seer. Want om 'n verhouding te begin, moet jy jouself ons bietjie blootstel. En as jy dan nie 'n verhouding kan ontwikkel nie, dit maak jou seer. As jy dan jou grense laat gaan het, en jy het jouself half te nagekom in die proces om weer die verhouding ontwikkel, kry jy meer seer, want jy voel slechter. Mm-hmm. Dis baie keer is mense wat hulle self seksueel sal gee, in een hoop om een verhouding te kan aanknoop. Hulle word baie keer net misbruik. Mm-hmm. En as die verhouding dan eindig, dan voel hulle 10 keer meer seer. Mm-hmm. Weet so, jy kan nie lief hê sonder seer nie. Die twee loop hand aan hand. En jy moet jouself blootstel. Maar te veel blootstelling te gou maak seer. En ek dink hierdie is so belangrik vir jong mense om te besef, want dit is wat gebeur. Ek hou van wat dokter sê, en dat jy kan nie liefde hê sonder om jouself bloot te stel nie, dis deel van die proces. Hmm. En toch is ons bang om seer te kry baie kere. En ons en ek sien dit, jy sien dit wanneer jong mense, hulle is in 'n verhouding, maar hulle is nie dieselfde persoon. As hulle saam met hulle meisie of hulle kerel is nie. Want hulle is bang dat as ek myself gaan wees, dan ergens langs die pad gaan die persoon vir my sê, weet jy wat, jy is nie goed genoeg nie. Hmm. En toch is dit nie dan beter om het eerder te hoor voor het te laat, soos die dokter sê, as het nou jare later is, wat jy nou jouself een kant gesit het, net om saam met die persoon te wees. Ek dink het is belangrijk om te hoor, maar ek dink het is belangrijk dat jy self respect hê. Jou verhouding wat ons gepraat het van, is ook een verhouding met jouself. Mhm. So as jy nie jou toelaat om jouself te mag wees in 'n verhouding nie, dan is jy disrespectvol. Dit is nie jou maat se skuld dan nie. Mm-hmm. Mm-hmm. Want dit gaan al twee kante toe. Jy gee nie jou maat die kans om te kan sien of hulle saam met jou wie jy is wil lewe deel nie. So in 'n mate is jy ook disrespectvol dan teen die ander persoon. As jy jouself is en dit is nie goed genoeg nie, dan is die probleem nie by jou nie. Mm-hmm. Die probleem lê by die ander persoon. Want die twee pas net nie. Mm-hmm. Ek dink baie keer mense se desperaatheid maak dat hulle iets wil dwing en iets probeer, weet, een ronde skroefie in een vierkantige boksie probeer indruk. En dit werk nie. Weet, so die selfrespek en empathie wat jy teenoor in 'n gesonde verhouding, alles wat ons tevore genoem het, moet jy teenoor jouself uitlewe eerstens, want toch jy is in verhouding met jouself. En as jy dit doen, dan gaan jy ook teenoor jou maat doen. En as jou kans op sukses beter, eerder as swakker. Dokter, baie dankie vir die tyd. En laaste paar woorde net vir die kijkers, vir jong mense in terme van verhoudings, wat se raad kan jy vir hulle gee? Ek dink verhoudings is baie mooi. Ek dink dis lekker om 'n verhouding te hê en dis lekker om 'n spesiale verhouding te hê. Moenie dat jy bang vir seer kry keer dat mense verhouding moet hê nie.
geniet het, weet het vir wat het is ook, en wees voorzichtig, maar geniet het terselfde tyd ook. Dokter, baie dankie vir die tyd, en dankie vir die luisteraars. Baie dankie, goeie naand.